Groenbos is rooi en oranje en oranje rooi. Vlamme kraak soos die vuur deur die bome woed. Klop, klop, klops, kameelperd uit die vlamme. Huf, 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 haas uit die vlamme. Tip, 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 springbok uit die vlamme. Wip, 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 konijn uit die vlamme. Hop, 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 para uit die vlamme. Mit, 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 muis uit die vlamme. Trap, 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 olifant uit die vlamme. Dan kyk olifant terug en skree. Die vuur sal jou klein triekies inhaal. Met jou klein met triekies. Muis, hardloop op my slurp. Muis, vind skuiling onder my oor. Mit, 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 muis uit die vlamme. Op met olifantse slurp tot onder sy oor. Veilig skuil muis onder olifantse groot slap oor. Trap, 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 olifant. Ver van die vlamme weg. Klop, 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 kameelperd. Huf, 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 haas. Tip, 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 springbok. Wip, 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 konijn. Hop, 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 para. Trap, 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 olifant. Tot in die rivier se veiligheid. Spat, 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 die koel water die hitte af. Spat, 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 die koel water die moegheid af. Dankie, olifant, my tree was te klein. Ek sou nooit uit die vlamme kom. Ek sou doodbrand, piep muis. Sy streel olifant se kop met haar voorpoot. Ek wens ek kon jou eendag help. Muis, dit is een eer om ander diere te help. Kan jy my nou help, asseblief, vra olifant? Hoe kan ek jou help, piep muis? Terwyl ons deur die bos hardloop, het iets in my regteroog gekom. Dalk 'n venterkie blaar. Klip, sand, hout. Sal jy dit uithaal, vra olifant? Wyd oop. Maak jou oog wyd oop. O, jene olifant, jy het 'n spikkel as in jou oog. Hou stil, hou stil. Hier, dit is uit. Is dit beter of slegter, babbelmuis? My oog is gesond, sê olifant dankbaar. Die wolke bring reën en dit blus die vlamme. Ons is almal veilig, nie een van ons is beseer. Ons kon mekaar help en beserings keer. Ons huise is veilig, ons kan terug gaan na ons blyplekke. Ons mooi groenbos is beskadig, oral is brandvlekke. Na die reën sal die nuwe blare uitgroei, en die groenbos sal weer mooi wees, groener as groen. Maak nie saak hoe groot of hoe klein ons is nie, ons kan mekaar help.